Ek is Lizette Odendaal. Ek is al vir donkie jare in die akademie. Ek is by Tshwane Universiteit van Tegnologie, hoof van departement journalistiek. Ek woon tans in Hartbeespoort, daar groot geword en baie lief vir die berg en die dam. Maar ek moet vir jou sê, toe ek die plek nou eers sien, het dit 'n groot rol gespeel. Maar die persoon wat my eintlik hier laat koop het, is Vincent van Gogh. Ek het gery, ek was vir behandeling by 'n hospitaal en gery en het die Vincent van Gogh plakkate gesien. En dit was 'n aftreelandgoed en ek het net gedink, genade, 'n ontwikkelaar wat Vincent van Gogh as tema gebruik. Dit is mos nou iets waarmee ek myself kan vereenselwig.